Hallo en welkom by Dis te Verstane, 'n geurige gereg vir jou brein. Mens hoor gereeld hoe belangrik 'n gesonde balans in jou lewe is. So vandag speel ons bietjie wipplank om te sien hoe werk massamiddelpunte en balansering. Ons begin met 'n sterk plank wat op 'n stutpunt gebalanseer is. Die plank is nie vas aan die stutpunt nie, so hy kan rondskuif. Die bruin vertikale lyn dui die massamiddelpunt van die wipplank aan en die 10 die massa van die wipplank. Kom ons sê 10 kg. Dink daaraan as die punt waaronder jy die voorwerp moet stut om hom gebalanseerd te hou, sodat hy nie een kant toe of ander kant toe kantel nie. As die digtheid van die voorwerp oral eenvormig is, is die massamiddelpunt basies die middelpunt van die volume van die voorwerp. Indien die voorwerp se digtheid nie eenvormig is nie, sal die massamiddelpunt 'n geweegde gemiddelde punt van die volume wees, geweeg met die digtheid op elke punt. Dit stem ooreen met 'n vorige video waar ons na die aantrekkingskrag tussen byvoorbeeld die maan en die aarde gekyk het. Die massamiddelpunt word sterker na meer digter en swaarder dele van die voorwerp of stelsel van voorwerpe getrek. As ons die wipplank slegs 'n klein bietjie kant toe skuif, sal hy nie kantel terwyl daar nog 'n deel van die stutbal aan beide kante van die massamiddelpunt raak nie, want die aarde se aantrekkingskrag op die wipplank word steeds deur die stutbal gebalanseer. Sodra die wipplank egter te veel geskuif word, is daar nie 'n stut onder die massamiddelpunt nie en begin die voorwerp roteer om die stutpunt. As die stutpunt naby die massamiddelpunt is, is die rotasie stadig, omdat slegs 'n klein deel van die aarde se aantrekkingskrag op die wipplank nie deur die stutpunt gebalanseer word nie. Wanneer die stutpunt verder van die massamiddelpunt af is, raak die rotasie vinniger. Kom ons stel ons stutbal om altyd onder die massamiddelpunt van die stelsel in te skuif en so die balans te handhaaf. Indien ons nou ander voorwerpe op die wipplank plaas, vorm hulle deel van die stelsel en word die totale massa en die massamiddelpunt beïnvloed. Die rooi vertikale lyn dui die massamiddelpunt van slegs die aardbolle aan, terwyl die groen vertikale lyn die hele stelsel se massamiddelpunt aandui. As ons dieselfde voorwerp simmetries rondom die massamiddelpunt plaas, balanseer hulle mekaar uit en bly die massamiddelpunt op dieselfde lyn, alhoewel dit nou bietjie boontoe skuif omdat daar nou meer massa hoër op is. Soos wat hierdie voorwerpe in die stelsel rondbeweeg, pas die massamiddelpunt aan. As ons 'n voorwerp se massa vermeerder deur die volume meer te maak, trek die massamiddelpunt nader aan die voorwerp, omdat dit nou 'n groter rol speel in die geweegde gemiddelde posisie van die stelsel. Let op dat die wipplank self nog die grootste rol speel, aangesien sy massa die grootste persentasie van die stelsel se massa uitmaak. Die stelsel se massamiddelpunt beweeg dus nie ver weg van die wipplank alleen se massamiddelpunt nie. 'n Ander manier vir 'n voorwerp om swaarder te wees is as die voorwerp digter is, eerder as groter. 'n Digter voorwerp is swaarder per ekwivalente volume as 'n minder digte voorwerp. 'n Digter voorwerp speel dus ook 'n groter rol in die bepaling van die geweegde gemiddelde posisie van die stelsel. Let ook op hoe die massa van die wipplank self 'n al kleiner rol speel soos wat meer massa tot die stelsel toegevoeg word, aangesien dit 'n al kleiner persentasie van die totale massa opmaak. Indien enige voorwerp in die stelsel se posisie of massa verander, pas die massamiddelpunt daarvolgens aan. Maar solank die stutbal onder die massamiddelpunt bly en die hoeksnelheid van die effense heen en weer rotasie nie te groot word nie, bly die hele stelsel gebalanseerd. En as die stelsel heelwat meer voorwerpe bevat, is daar net heelwat meer voorwerpe om in die geweegde gemiddelde posisie se berekening in te sluit, maar die idee bly dieselfde. Dit werk baie dieselfde in 'n mens se lewe ook. Daar is 'n verskeidenheid faktore met verskillende mates van belangrikheid en impak op jou lewe. Die stutpunt om alles in balans te hou is iewers tussen al hierdie faktore se massamiddelpunte. Maar indien een faktor al die ander oorskadu, moet die stutpunt hierdie faktor sterk bo al die ander bevoordeel. Anders begin die stelsel tol eerder as balanseer.